Baie welkom by die eerste diens van die tweede kwartaal. As daar van julle is wat met vakansie was, hoop ons julle het lekker uitgerus. Ons is baie bly dat julle veilig terug is. Ons wil ook vir al die kinders welkom sê. Dis altyd lekker as julle saam met ons in die diens is. Hierdie is 'n baie vol kwartaal en daar gebeur 'n hele paar dinge hier by ons. Spits jou ore en maak sommer gou jou dagboek op jou foon oop. Die eerste baie belangrike datums om vas te maak is die 29ste en 30ste Mei. Dit is ons gemeente se winterfees hier by ons op die kerkterrein. Dis altyd 'n ongelooflike geleentheid vir ons gemeente om saam te werk, saam te eet en saam te kuier. Indien jy 'n uitstaller wil wees, kan jy 'n stalletjie by Martie bespreek teen R100 vir die Saterdagoggend. Ons benodig ook asseblief eerskomende Sondag 26 April skenkings van 2,5 kg pakke koekmeel, kookolie, bakpoeier, suiker en langlewe melk. Kom help ons om weer van die winterfees 'n groot sukses te maak. Vir al ons ouer lidmate wat nog baie aan die gang is, daar's weer op en wakker klub hierdie Dinsdag 21 April om 10:00 in die kerksaal. Ons het 'n gesondheidsoggend en Senexus Senior Living kom lewer die basiese gesondheidsdienste. Bring asseblief julle medisyne saam en 'n bordjie eetgoed sodat ons gesellig kan saamkuier. Skakel die kerkkantoor vir meer inligting. Ons herinner julle net aan die Tower of Life bewyse wat by die inligtingstoonbank en kerkkantoor beskikbaar is. Net om jou geheue te verfris, dit is vouchers wat jy kan koop en uitdeel aan minderbevoorregte mense wat nie 'n heenkome het nie. Die voucher gee aan hulle 'n ete en 'n warm bed vir 'n aand. Dit kos R20 vir 'n voucher en daar's 'n boekie van 5 beskikbaar. Ons het weer vanoggend vorms vir vleisbestellings uitgedeel. Indien jy nie gekry het nie, kan jy by die inligtingstoonbank 'n bestelling plaas. Alle snitte word in kilogrampakke verpak. Hoenderkwarte teen R40 'n kilogram, hoenderduie teen R35 'n kilogram, hoenderboutjies R45 'n kilogram en maalvleis R55 per kilogram. Vir al die ouers van Jip Kids, dagboek solank die datums vir ons Jip Kinderweek. Dit vind plaas vanaf 13 Julie tot Vrydag 17 Julie. Nooi ook solank al julle kinders en maatjies wat nie in ons gemeente is nie. Ek wens partykeer ek kan 'n GPS in my sleutel sit, want hy word maar net partykeer verplaas. Daar word ook so nou en dan dinge hier by die kerk vergeet. Al die verlore items is by die inligtingstoonbank. Indien jy iets vermis, gaan kyk gerus. Neem asseblief kennis van die volgende gebeure hierdie kwartaal. Hemelvaart vind Donderdag 14 Mei om 6:00 by Panorama en 7:00 hier by die kerk plaas. Pinkster is vanaf Maandag 18 Mei tot Donderdag 21 Mei. Die Panorama diens is 10:00 in die oggend en 7:00 in die kerk. Eet en kuier vooraf saam by die kerk vanaf 6:00. Dominee Marcus behartig hierdie jaar Pinkster. Pinksterfees en nagmaal vind Sondag 24 Mei by die kerk en by Panorama gelyktydig plaas. As jy nuut is by ons vanoggend, is ons so bly dat jy besluit het om by ons gemeente in te skakel. Kom stel jouself asseblief aan ons voor by die inligtingstoonbank net buite die hoofingang. Ons wil jou graag ontmoet. Ons hoop dat jy 'n baie geseënde Sondag sal hê.